Vrienden, wat een wonderlijke voorrecht dat ons ook in ons vandag nie in levende lywe bij elkaar wees nie, dat ons in die geest toch bij elkaar kan wees. En dat ons kan belei dat ons vandag aan elkaar gebind is aan mense, gelovige kinders van die Here, reg oor die wereld. Het is ook goed dat ons weet dat ons in die tijd saam met een klomp ander gemeentes kyk na Petrus se brief aan swaarkry mense. Ons gaan vandag stilstaan by 1 Petrus 1 vers 13 tot 25 en as jy nou eerst wil afsit en weer die hele eerste hoofstuk lees, sal het goed wees. Ek herinner ons daaraan dat ons in die teenwoordigheid van die levende opgestane Here is. Ek herinner ook aan die woorde in vers 2, soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle uitverkies en die gees afgesonder om aan hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Mag daar vir jou genade en vrede in oorvloed wees. Nou vriende, wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan mag het dan opgevallen het, dat Petrus woorde gebruik, so wat dui op onvastheid, verwelklik en teenoor onverwelklik, vast en seker, teenoor onvast en onseker. Nou, ons is nie goed met onseker. Ons hou nie daarvan, as ons nie weet wat voorlê. En daarom hou ons nie daarvan, as ons ministers een oomblik op een manier praat en dan op een ander manier nie. As ons nie meer kan doen die goed wat ons altyd gedoen het nie. En dan is ons natuurlijke reaksie dat ons wil beheer wil neem, dat ons wil besluit en doen. En dan hou ons hier daarvan as daar teenstand of weerstand is nie. Dan kan ons makkelijk verlei word om allerhande kompromieë aan te gaan. En kort voor lang, dan kry ons goeie, eerlijke mense, wat ook kompromieë aangaan. Ook goed vat wat nie aan hulle behoort nie, ook leens vertel, ook maar onderlangs ietsie gee, om net te kan voortgaan en hulle sin te kry. En nou, kort voor lang, is het dan nodig dat daar al strenge reels uitgevaardig moet word en dat mense krijgswet moet afkondig en vir mense gesê word, magsvertoon, jy moet nou bly by die reels. Nou, Petrus ken dit. Petrus ken een gemeenskap waarin mense ook voel dat hulle alle beheer verloor het en mag verloor het. En nou sê vir hulle, moet nie by julle omstandighede begin. Ons begin op 'n ander plek. En dan het ons laas week stilgestaan daarby dat hy sê, kom ons begin by wat vas is. God is vas. En die hoop waarin hy ons wedergebore het, staan vas. En daar moet julle weet, dat God hierdie vaste hoop vir julle bewaar. En dat hy ook vir julle in daar die hoop bewaar. En dit is die eerste punt. En ons moet het vandag weer onthou. En dan gaan hy verder. En dan sê in vers 13, maak dan nou ook julle hoop vas aan hierdie vaste hoop. Hy sê as het ware, bekeer jou, reinig jou, kom in pas, wees heilig en vas in hierdie heiligheid soos wat God vas is en heilig is. En as ons dan die verdere verse lees, dan kom ons daarby dat hy sê, en dis miskien die verrassende, hierdie vastigheid sit in die liefde. En dan praat hy van 'n liefde wat ongeveinsd is. Ons lees dit daar in vers 22. Ongeveinsde liefde. En dan gebruik hy twee verdere woorde. Hy sê met ander woorde, dit moet eerlik wees.
Sê nie, in die tweede plek, dit moet van harte wees. En daar kom hierdie gedachte van die vastigheid weer naar voren. Dit moet vast wees in jou wese. Dit moet nie voorgee wees nie. En dit moet vurig wees. Soos iemand vertaal het, hy sê, dit moet wees asof jou hele lewe daarvan afhang. Vriende, ons sal nie kan voortgaan in hierdie land soos wat het in die verlede was nie. En ek vermoed dit het baie meer met die liefde te doen, met hierdie type van liefde, as wat ons ooit kan verstaan. Ons as kinders van die Here se hoop hang saam met ons liefde vir ons medegelowiges. En ons sal moet gaan dink oor wat dit beteken. Ons sal moet dink hoe ons hierdie verskriklike kloof tussen broers en susters kan afbreek, hierdie armoede kloof. En nou sê Petrus, hy wil ons net herinner daaraan, dat hierdie woord is die goeie nuus, en dat hierdie woord ook vaststaan, soos wat God vaststaan. Dis die woord, die skepingswoord, dat ons niet gebore is in die nieuwe lewe. En daarom is dit vir ons die beste. Ek wil vir julle herinner aan wat Martin Luther gesê het, in soortgelyke omstandighede. In soortgelyke omstandighede, dan skryf hy hierdie prachtige lied 476, 'n vaste burg is ons God, ons skuil in hom, die sterke. Hy is soos 'n kasteel wat vaststaan. Daarom wil ek vir ons afsluit met die gebed van Martin Luther, omtrent so oor 500 jaar gelede, in tye van ongelooflike swaarkry, waar hulle lewens ook bedreig is, nie net deur 'n virus nie, maar ook fisiese vervolging. En dan sê hy, en nou, aan u, die God wat in staat is om ons van wanhoop te weerhou, wat ons bevry en verlos, wat keer dat ons val, wat ons oplig uit die dal van hooploosheid, en ons bring na die bergtoppe van hoop, wat ons uitlei in die middernag van desperaatheid, na die dagbreek van hoop, aan u, God en Seun en Heilige Gees, kom die eer toe, en die mag, en die heerlikheid, tot in ewigheid. Here, ons God, maak ons hoop so vas, in u wat vas is, en in u liefde, dat ons so lief kan hê. Amen. Genade en vrede vir jou.